Hoor my gebed, o Here, en laat my geroep tot U kom. Verberg nie U aangesig van my in die dag wanneer ek in benoudheid is nie. Neig U oor tot my in die dag wanneer ek roep. Antwoord my haastig. Want my dae is soos rook verbruik en my bene soos 'n hart verbrand. My hart is soos gras geslaan en verdor, sodat ek vergeet om my brood te eet. Vanweer die stem van my gebrul kleef my bene aan my vel. Ek is soos 'n pelikaan van die wildernis, ek is soos 'n uil van die woestyn. Ek waak en is soos 'n mossie alleen op die huisdak. My vyande verwyd my die hele dag lank, en die wat teen my waansinnig is, is teen my gesweer. Want ek het haar soos brood geëet en my drank met geween gemeng, vanweë U verontwaardiging en U toorn. Want U het my opgehef en my neergewerp. My dae is soos 'n skaduwee wat afneem, en ek is soos gras verdor. Maar U, o Here, sal vir ewig bly, en U nagedagtenis tot alle geslagte. U sal opstaan en medelye met Sion hê, want die tyd om haar guns te bewys, ja, die vasgestelde tyd is gekom. Want U dienaars neem behae in haar klippe, en guns die stof daarvan. So sal die heidene die naam van die Here vrees, en al die konings van die aarde heerlikheid. Wanneer die Here Sion bou, sal hy in sy heerlikheid verskyn. Hy sal die gebed van die verlatenes ag, en hulle gebed nie verag nie. Dit sal vir die komende geslag geskrywe word, en die volk wat geskep sal word, sal die Here prys. Want hy het van die hoogte van sy heiligdom neergekyk, van die hemel af het die Here die aarde aangeskou. Om die sigte van die gevangene te hoor, om die wat bestem is om te sterwe los te maak, om die naam van die Here in Sion te verklaar en sy lof in Jerusalem. Wanneer die volk en die koninkryke by mekaar kom om die Here te dien. Hy het my krag in die weg verswak, hy het my dae verkort. Ek het gesê, o my God, neem my nie weg in die midde van my dae nie. Die jare is deur alle geslagte. Van ouds af het U die fondament van die aarde gelê en die hemele is die werk van U hande. Hulle sal vergaan, maar U sal bly. Ja, almal van hulle sal soos 'n kleed oud word. Soos 'n kleed. Sal U hulle verander en hulle sal verander word. Maar U is dieselfde en U jare sal geen einde hê nie. Die kinders van U dienaar sal voortgaan en hulle saad sal voor U gevestig word.